Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Soos jy nou al weet, ons is in die gebed van Jesus hier in Johannes 17. Vandag bid hy vir ons groot woorde, belangrike dinge wat ons allemaal al so beleef het in ons leven en elke keer vra hoekom. Maar kom ons kyk na hierdie woorde. Johannes 17:15 sê Jesus, ek vra nie dat jy hulle van die sondige mense af weghou nie. Net so min as wat ek my wil ophou met die dinge van die sondige mense, sal hulle dit wil doen. Hulle is nie soos die sondige mense nie. Wat ek wel vra, is dat jy hulle uit die grypende klauwe van die duivel en al sy boosheid sal hou. Jesus sê hier, ek en jy, is die slegte nuus. Hy gaan ons nie uit die sondige wêreld uit vat nie. Baie van ons bid so vir verandering. Ons wil nooit weer versoek word nie. Ons wil nooit weer seer kry nie. Ons wil nooit weer enige iets bads beleef nie. Jesus sê, nee, ons is in hierdie wêreld. En in hierdie wêreld gaan ons al hierdie goed beleef. Maar weet jy wat bid Jesus wel? Dat ek hier nie sal val, struikel en sal bly lê en laat die duivel oor ons sal triomfeer nie. Maar ek en jy, ons gaan nog in hierdie sondige wêreld wees. En in hierdie wêreld moet ons skyn soos lig. Ons moet die sout wees. Ons moet die verskil bring in hierdie wêreld. Ek weet is nie maklik nie. Jy weet is nie maklik nie. Baie keer vra ek, ag Here, ek wil maar net hemel toe gaan waar daar niks meer sonde, versoekings of bads of enigiets is nie. Maar weet jy wat? Ek en jy is met 'n doel nog hier op aarde. En ons moet daai doel uitleef. En dit is om God te verkondig aan die mensdom. Kom ons bid saam vir hierdie krag om dit te kan doen. Hemelse Vader, dankie vir Jesus se wyse, bemoedigende woorde. Ons gaan nie net uit hierdie wêreld uit weggeneem word en net ontsnap van realiteit nie. Ons is in hierdie wêreld en ons moet in hierdie wêreld die lig laat skyn. Maar dankie vir die beskerming dat die duivel nie oor ons sal triomfeer in hierdie wêreld nie. Dankie daarvoor, Here. Ek bid vir elke persoon nou se beskerming vandag, dat hulle U sal bekend maak. U lig sal laat skyn. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.